Levitikus 14. Die Here het vir Moses gesê: "Die volgende instruksies moet gevolg word deur die mense wat gereinig word na 'n aansteeklike velsiekte. Die persone wat gesond geword het, moet na die priester gebring word. Hy sal hulle by 'n plek buite die kamp ondersoek. As die priester sien dat iemand gesond geword het van die velsiekte, sal hy 'n reinigingsseremonie uitvoer. Die priesters moet dit doen met 2 eetbare wilde voëls, 'n stukkie sederhout, 'n rooi perslap en 'n hisoptakkie. Die priester sal dan beveel gee dat een van die voëls oor 'n kleipot met vars fonteinwater geslag moet word. Hy sal dan die lewende voël saam met die stukkie sederhout, die rooi perslap en die hisoptakkie vat en in die bloed van die voëls wat geslag is dompel. Die priester sal ook van die dooie voël se bloed vat en 7 keer sprinkel oor die persoon wat gereinig moet word. Die priester sal dan die persoon rein verklaar. Aan die einde van die seremonie sal die priester die lewende voël vrylaat sodat dit in die oopveld kan wegvlieg. Die persone wat gereinig word, moet die reinigingsseremonie voltooi deur hulle klere te was, al hulle hare af te skeer en in water te bad. Dan sal hulle rein wees en mag hulle weer na die kamp terugkeer. Hulle moet egter vir nog 7 dae buite hulle tente bly. Op die 7de dag moet hulle weer al hulle hare afsny, insluitend die baard en wenkbraue. Dan moet hulle hulle klere was en ook in water bad. Dan sal hulle rein verklaar word. Die volgende dag, die 8de dag, moet elke persoon wat gesond geword het van die velsiekte, 2 rammetjies en 'n jaar oud ooilam sonder enige liggaamsgebrek bring, saam met 5 liter uitgesoekte meel, gemeng met olyfolie en 300 ml olyfolie. Die diensdoende priester sal die persoon saam met die offers in die teenwoordigheid van die Here bring om by die ingang van die tent van ontmoeting gereinig te word. Die priester sal dan een van die lammers en die olyfolie neem en dit as 'n skuldoffer deur die offer in die teenwoordigheid van die Here op te lig. Hy sal dan die lam slag in die heilige gebied waar die skuldoffers en die brandoffers geslag word. Net soos met die sondeoffer sal die skuldoffer vir die priester gegee word. Dit is 'n baie heilige offer. Die priester sal dan van die bloed van die skuldoffer neem en dit aan die persoon se regter oorlel, regter duim en regter groot toon smeer. Die priester sal van die olyfolie in die palm van sy eie linkerhand gooi. Hy sal sy regter vinger in die olie druk en dit 7 keer in die teenwoordigheid van die Here sprinkel. Die priester sal dan van die olie in sy linkerhand aan die regter oorlel, die regter duim en die regter groot toon van die gesonde persoon smeer bo oor die bloed van die skuldoffer. Die olie wat in die priester se hand oorbly, sal hy dan oor die kop van die gesonde persoon uitgooi. Op die manier sal die priester versoening bring in die teenwoordigheid van die Here vir die persoon wat gereinig word. Die priester moet dan die sondeoffer bring en weer die versoeningsseremonie herhaal vir die persoon wat gesond geword het van die velsiekte. Daarna sal die priester die hele brandoffer slag en dit op die altaar saam met die graanoffer offer. Op die manier sal die priester versoening bewerk vir die persoon wat gereinig is en sal die gesonde persoon rein wees. Enige iemand wat nie 2 lammers kan bekostig nie, moet 1 rammetjie as skuldoffer bring, saam met 2 liter keergraadmeel gemeng met olyfolie as 'n graanoffer en 300 ml olyfolie. Die skuldoffer sal dan gebring word deur dit op te lig en so versoening te bring vir die persoon wat gereinig is. Die persoon wat gereinig is, moet ook 2 tortelduwe of 2 jong duwe bring, wat hy ook al kan bekostig. Een paar moet as 'n sondeoffer en die ander paar as 'n hele brandoffer gebruik word. Op die 8de dag moet die persoon wat gereinig is, die offers vir die priester bring sodat die reinigingsseremonie voltooi kan word in die teenwoordigheid van die Here by die ingang van die tent van ontmoeting.
Die priester sal dan die rammetjie met die olyfolie vir die skuldoffer neem en dit in die teenwoordigheid van die Here oplig as 'n offer vir hom. Dan sal die priester die rammetjie slag as 'n skuldoffer. Hy sal van die bloed op die persoon se regter oor leel, die regter duim en regter toon smeer. Die priester sal ook van die olyfolie in die palm van sy eie linkerhand gooi. Hy sal sy regtervinger in die olie druk en dit 7 keer in die teenwoordigheid van die Here sprinkel. Die priester sal dan van die olyfolie in sy hand neem en dit aan die regter oor leel, die regter duim en die regter groot toon smeer bo en behalwe die bloed van die skuldoffer. Die olie wat in die hand van die priester oor is, sal dan oor die kop van die persoon gegooi word. Op die manier sal die priester versoening doen vir die persoon wat gereinig is. Die priester sal dan die 2 tortelduwe of die 2 jong duwe wat die persoon ook al kan bekostig, offer. Een is 'n sondeoffer en die ander is 'n hele brandoffer wat saam met die graanoffer gebring word. Op die manier sal die priester in die teenwoordigheid van die Here versoening doen vir die persoon wat gereinig is. Hierdie is die instruksies vir die reiniging van die wat herstel het van 'n aansteeklike velsiekte, maar wat dit nie kan bekostig om die normale offers wat vereis word vir die reiniging te bring nie. Toe het die Here vir Moses en Aaron gesê, "Wanneer julle aankom in Kanaan, die land wat ek aan julle as 'n erfdeel gee, kan ek sommige van julle huise met besmetlike swam besmet. Die eienaar van so 'n huis moet dan na die priester toe gaan en sê, dit lyk of my huis 'n soort swamsiekte het. Hy moet die huis leeg maak voordat die priester die huis ondersoek, anders word alles in die huis onrein verklaar. Dan sal die priester ingaan en die huis ondersoek. As hy helder groen of rooierige gate in die mure van die huis vind, en dit lyk asof die besmetting dieper is as net die oppervlakte van die muur, moet hy die huis verlaat en dit 7 dae lank toesluit. Op die 7de dag moet die priester vir nog 'n ondersoek terugkeer. As die swamme teen die muur van die huis versprei het, moet die priester bevel gee dat die besmette stene verwyder word. Die besmette materiaal moet dan in 'n gebied buite die stad wat as onrein aangedui is, weggegooi word. Al die binnemure van die huis moet goed afgeskraap word en die afskraapsels moet in die onrein gebied buite die stad gegooi word. Ander stene moet gebring word om die stene wat verwyder is te vervang en die mure moet oorgepleister word. As die swamme weer groei na al die dinge wat gedoen is, moet die priester terugkeer en weer 'n ondersoek doen. As hy sien dat die aangetaste areas weer besmet is en die mure besmet is met swamme, is die huis onrein. Dit moet afgebreek word en al die stene, houtweer en pleister moet buitentoe gevat word na 'n plek wat as 'n onrein gebied aangedui is. Iemand wat die huis sal binne gaan terwyl dit gesluit is, sal tot die aand toe as onrein beskou word. Almal wat in die huis slaap of eet, moet hulle klere was. As die priester terugkom om inspeksie te doen en hy vind dat die swamme nie weer gegroei het nadat die nuwe pleister opgesit is nie, sal hy die huis rein verklaar, aangesien die swamme duidelik weg is. Om die huis rein te maak, het die priester 2 voëls, 'n stukkie sederhout, 'n rooi perslap en 'n hisoptakkie nodig. Hy sal een van die voëls slag oor 'n kleipot wat vol vars fonteinwater is. Hy sal dan die sederhout, die hisoptakkie, die rooi perslap en die lewende voël in die bloed van die voël wat geslag is, druk en die huis 7 keer besprinkel. Nadat hy die huis op die manier gereinig het, sal hy die lewende voël in die oop veld buite die stad vrylaat. Op die manier sal die priester versoening doen vir die huis en sal dit rein wees. Dit is die instruksies wat geld vir die verskillende soorte aansteeklike velsiektes en aansteeklike skimmel en swamme. Of dit nou vir kleure, 'n huis, 'n geswelde deel van die vel, 'n uitslag of 'n seer op die vel is. Hierdie instruksies moet gevolg word in geval van enige aansteeklike velsiekte of besmetlike skimmel om te bepaal wanneer iets rein of onrein is.